2 Petrus, vanmôre nommer 17 van hierdie reeks. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ek lees vir jou vanmôre uit 2 Petrus 2 vers 11, net hierdie een versie. Selfs die engele, wat tog baie sterker en magtiger as die valsleraar is, maak nie in die Here se naam lasterlike uitsprake teen hierdie wesens nie. Vanmôre wil ek met jou praat oor wees versigtig. In die boek Judas lees ons dat Satan, nadat Moses gesterf het, sy liggaam wou hê. As hy die skrif ken soos hy ken, was dit miskien omdat Satan bewus is van die feit dat Moses heel waarskynlik een van die twee getuies sal wees waarvan gepraat word in die verdrukkingstydperk in Openbaring 11 vers 3, en hy wou verhoed dat dit gebeur. Hoe dit ook al sy, terwyl Michael die aartsengel die liggaam van Moses beskerm het, vertel Judas vir ons dat hy nie durf waag om 'n lasterlike beskuldiging teen Satan te bring nie, maar eerder die Here opgeroep het om hom te bestraf. Judas 9. Terwyl hulle teen die duiwel raas en beklei, het ek gesien hoe sommige evangeliste met en oor Satan praat op maniere wat Michael nie durf praat het nie. Petrus en Judas sê dit behoort nie te wees nie. Enige iemand wat probeer om gelowiges tot optrede aan te spoor deur Satan en sy demone te bespot, maak 'n groot fout. Wys is die man wat, soos Michael, die Here tussen homself en die vyand plaas. Vanmôre wil ek vir jou sê, ons het vir die vyand niks te sê of met hom te praat nie, maar ons is kinders van God en ons leef in oorwinning in die krag wat hy vir ons gee. En mag jy in hierdie dag opnuut beleef hoe die blydskap van die Here jou beskutting is in hierdie dag. Die Here seën jou. Môre kuier ons verder. Amen.